Welkom graad 4 by nog 'n lekker wiskunde les. Ons is besig met kwartaal 1 julle en in hierdie les gaan ons bietjie kyk na dae, maande en jare. Ons gaan bietjie kyk na verskillende dae, ons gaan kyk na die maande van 'n jaar en ook na verskillende jare en wat mens dit noem. So kom ons begin eerste met dae. OK, as ons kyk na dae binne 1 jaar, dan gaan ons sê julle, in 1 jaar het ek hoeveel dae? Ek het 365 dae in 1 jaar. Maar so nou julle, in 1 jaar het ek 52 weke. Dis ook interessant, né? En ook in 1 jaar julle het ek 12 maande. So kom ons kyk bietjie na hierdie. In 1 jaar is daar 365 dae. In 1 jaar het ek 52 weke. En in 1 jaar julle het ek 12 maande. So ons gaan nou eers 'n bietjie kyk na die dae van 'n week. En ek wil hê julle moet mooi kyk hoe ons dit skryf. Die eerste dag van die week, voor ek dit gaan deel, wil ek ook hê julle moet weet daar is 7 dae in 1 week. So ons het 7 dae in 1 week. So ons eerste dag is maandag. Kan julle sien dat ek skryf hom met 'n hoofletter? Onthou altyd, die dae van die week, die maande van 'n jaar, word altyd met 'n hoofletter geskryf. Dis maandag, kyk sy spelling ook, né? Dan het ons dinsdag. Ons het woensdag, donderdag, vrydag, saterdag en sondag. Dit is my 7 dae van die week. Kom ons kyk weer na hulle. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag. Kyk mooi ook hulle spel ook julle en maak seker jy skryf hom altyd met 'n hoofletter. En weer eens, daar is 7 dae in die week. Daar's 1 2 3 4 5 6 7 dae in 'n week. Ons het nou gesien in 'n jaar is daar 52 weke waar ons ook toe nou gesien het ons het 365 dae in 1 jaar. Goed, julle nou gaan ons bietjie kyk na die maande van die jaar. Kom ons begin hulle. Daar is 12 maande, né? Soos ons weet daar is 7 dae in 1 week, so weet ons daar's 12 maande in 1 jaar. Dis Januarie, Februarie, Maart, April, Mei. Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November en Desember. OK, so dit is die maande van die jaar, julle en hulle is 12. En as julle ook mooi kyk, hulle het almal, ek dink julle het dit al agtergekom, het nie almal dieselfde hoeveelheid dae nie. So kom ons kyk bietjie. Hierdie maande, julle, Januarie, Maart, Mei, Julie, Augustus, Oktober en Desember het slegs 31 dae. Hulle het 31 dae hierdie maande. Dan julle kry ons April, Junie, September en November. Hulle het weer eens net 30 dae. Sien julle? So hulle het een dag minder as wat hierdie het. So hierdie is Januarie, Maart, Mei, Julie, Augustus, Oktober, Desember het 31 dae. En dan April, Junie, September, November het 30 dae. Maar julle, as ek nou hierdie, sien julle daar's 'n maand wat nie hier is nie? Ja. Dit is die maand Februarie. Februarie julle het slegs 28 dae per maand. Maar daar's ook ietsie wat julle van Februarie moet onthou. Elke 4 jaar julle, dan het Februarie 29 dae per maand. Net elke 4 jaar. En julle het alkal van hierdie naam gehoor, maar ons noem daardie jaar wanneer Februarie 29 dae het, noem ons Skrikkeljaar. Dit is sy naam. So wanneer Februarie 29 dae het, dit beteken daar's een dag dan meer daardie jaar, dan noem ons dit Skrikkeljaar. Goed. OK. So kom ons hersien net gou-gou. Hoeveel maande is daar 'n jaar? Daar's 12 maande en dis Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember. Dan moet julle ook sien, hulle word net soos die dae van die week, word hulle ook elkeen met 'n hoofletter geskryf. Onthou dit. Goed,
Julle, dan kry ons verskillende jare. Dit beteken, ons het nou geleer, in 1 jaar is daar 365 dae. In 1 jaar is daar 52 weke. En in 1 jaar, julle, het ons 12 maande. Maar nou, julle, wat gebeur, wat noem ons as ons 10 jaar het, as 10 jaar nou verby gegaan het, wat noem ons dit? Julle, en wat noem ons 100 jaar, weet julle? En ook 1000 jaar, so wanneer 10 jaar verby gegaan het, wat noem ons dit? Wanneer 100 jaar verby gegaan het, weet julle wat ons dit noem? En 1000, kom ons gaan kyk julle, 10 jaar noem ons 1 dekade. Onthou hierdie naam. So wanneer 10 jaar verby gegaan het julle, noem ons 1 dekade het verby gegaan. Dan, wanneer 100 jaar verby gaan, noem ons 1 eeu is nou verby. So wanneer daar 100 jaar verby gegaan het, is 1 eeu verby. En julle, wat denk julle 1000 jaar? Julle het dalk al van hierdie naam gehoor, maar 1000 jaar julle is 1 millennium. Dan noem ons dit 1 millennium. Maar nou kan ons nog iets interessants. 10 jaar is 1 dekade, maar 20 jaar, dit noem ons 2 dekades, né? En dan julle 100 jaar noem ons 1 eeu. Maar wat noem ons 50 jaar, julle? Dit is 1/2 eeu. So hierdie is ook iets baie interessants wat julle kan onthou en julle kan leer. 10 jaar, julle, as 10 jaar verby gegaan het, is dit 1 dekade. 100 jaar is 1 eeu. 1000 jaar, julle, is 1 millennium. Dan, wanneer 20 jaar, is dit 2 dekades, né? En 50 jaar is dit 1/2 millennium. Dis die helfte van hierdie. OK. So julle, dan kry ons ook verskillende kalenders. Ons kry kalenders waar al die maande op 1 is en dan die vakansiedae hieronder is. Dan kry ons weer kalenders waar dit so bymekaar op 'n ding is, maar hulle is net per maand wat hulle voorstel. En hierso is enetjie, julle het al dalk daai driehoekige boksvormige kalenders op tafels gesien, maar dis nog 'n voorbeeld van hoe kalenders geskryf word. En julle sal sien dat hierso is 12 maande hierop en as julle hierdie weke gaan tel, gaan julle dit tel as 52 weke. En as julle ook al hierdie dae op hierdie kalender gaan tel, julle gaan julle dit op 365 dae uitkom. So hierdie wys vir ons 1 jaar en so wys hy ook vir ons daar's in baie jaar in baie lande, selfs in ons land, is daar verskillende vakansiedae. So wat is 'n kalender, julle? Hier het ek nou vir julle die verskillendes gewys wat 'n mens kan kry, maar wat is 'n kalender? 'n Kalender, julle, dit is 'n bladsy of 'n reeks bladsye wat die dae, die weke en maande van 'n spesifieke jaar aandui. Sien julle daar, hierdie enetjie was 2015 se kalender en dis daai spesifieke jaar se kalender. Saam met dit en op sommige kalenders word spesifieke seisonale inligting gegee. Hier het ek vir julle gesê, seisonale inligting, soos by verskillende maande julle is daar vakansiedae. Soos 'n voorbeeld, ons kry vakansiedae en skoolvakansiedae. Onthou dat jy is nie elke dag van die jaar by die skool nie of by die huis wat jy skool doen nie, daar is party dae wat vakansiedae is of wat sê dit is nou skoolvakansie. So julle, hierdie is nou om te verduidelik waar ons die inligting wat ek vir julle vroeër deel gegee het van die weke en die maande en die jare, wat dit nou op 'n kalender aangetoon word. En dis waar ons kan gaan sien op watse dag, sê nou maar die 5de Junie, watse dag sal dit in hierdie jaar wees. So gaan kyk bietjie op julle kalenders, gaan leer 'n bietjie, gaan wys sommer vanaand vir mamma en pappa van watse dag is sê nou maar die 5de Junie hierdie jaar. Graad 4. Hierdie bring my na die einde van die les. Julle moet sommer 'n wonderlike dag hê en dan sien ek julle weer in die volgende les waar ons lekker verder gaan leer. Mooi bly julle. Totsiens.